heren, baie hartelijk welkom bij ons eredienst prediking vanmorgen en ook die aanbidding van die eerste Sabbat van 2021. Voordat ons begin met ons oordenking vanmorgen, wil ik vragen dat u uw hoofd sal buig terwijl ons die Here se troon nader in gebed. Kom ons bid saam. Onze wonderlijke Here, u is groot, u is almachtig en aan die begin van hierdie jaar slaan ons ons oor op naar die bergen. Niet om die goede in die bergen te raadpleeg of te soek nie, maar om u die God wat dit gemaakt het te raadpleeg en te soek. Heere, u is die soevereine God. U is die God wat regeer oor werelde en koninkryke en lande, maar ook die God wat regeer in ons levens. En daarom soek ons u, daarom wil ons by u skuil. Daarom wil ons by u beskutting kry. En ons wil vra, Here, dat u jezelf voor ons sal ontferm, soos ons een nieuwe jaar begin. Mag dit wees dat ons u teenwoordigheid op een baie daadwerklike wijze in ons leven sal ervaar. Here, ek bid vanmorgen vir die kinders wat siek is, hulle wat ook in die hospitaal is, wat nie wel is by die huis nie. Here, ons land gaan nog steeds gebuk, Here, baie erge pandemie, ek vraag dat u in tere medelee en in genade sal neerkyk op ons, en dat u met die kinders sal wees, dat u hand oor hulle sal hou, en hulle wat siek is sal genees. En nou Here, terwijl ons gekom het om u te aanbid, vraag dat u die soeklig van u gees helder sal laat skyn op u woord, dat ons die pracht en die wonder en die diepte en die bemoediging uit u woord sal sien. Mag dit wees dat Jezus in al sy mooiheid aan ons getoon sal word. Ons vraag die dinge in Jezus' naam. Amen. As jy jou Bybel het, nooi ek jy om saam met my te blaai vir ons skriftieroordenking, en as jy hom nie het nie, kan jy volg op die skerm, daar is twee skrifgedeeltes vanmorgen. Die titel van my boodskap is, dat ons maar kan sien. Blaai saam met my na 2 Konings, die 6e hoofstuk. 2 Konings 6, en daar gaan ons lees vanaf vers 8 tot vers 17. En ek lees vir u voort uit die 83 vertaling van die Bybel. 2 Konings 6, beginnend by vers 8. Die koning van Aram was in oorlog met Israel gewikkeld en het telkens met sy offisiere afgespreek dat hy op 'n sekere plek sou kamp opslaan. Die man van God het dan aan die koning van Israel die volgende boodskap gestuur: pas op dat u nie na daar die plek toe optrek nie, want die Arameërs trek op soontoe. Gevolglik het die koning van Israel boodskappe deurgestuur na die plek toe wat die man van God aan hom genoem het en hom voor gewaarskei het. Die mense daar was dan keer op keer voorbereid. Die koning van Aram het baie onrustig geword hieroor. Hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê: ek wil van julle weet wie van ons dra nuus oor aan die koning van Israel. Een van sy offisiere het geantwoord: nie een van ons nie, die majesteit. Maar die profeet Elisa daar in Israel kan vir die koning van Israel vertel selfs wat u in u slaapkamer sê. Die koning van Aram het gesê: gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek manne om hom te vang. Die koning is meegedeel: hy is in Dothan. Die koning stuur toe pere, strydwaans en 'n sterk mag daarin. Hulle het in die nag gekom in die stad omsingel. Die môre vroeg het die slaaf van die man van God opgestaan en toe hy uitgaan, sien hy 'n leer rondom die stad met pere en strydwaans. Ag meneer, sê die slaaf vir Elisa, wat gaan ons nou maak? Hy het geantwoord: moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat by hulle is. Elisa het gebid: Here, maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak, en hy het gesien, die berge rondom Elisa was vol pere, en struitwaans van vuur. En dan, net enkele vers uit 'n baie kende psalm, Psalm 27. Psalm 27, die eerste 3 verse. Hier is Dawid, met die volste selfvertroue, en hy sê die volgende: die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak,
my teenstanders en my vyande, dan is dit juist hulle wat struikel en val. Al sou 'n leeu teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Ons staan aan die begin van 'n nuwe jaar vol nuwe dinge. 'N Nuwe jaar vol nuwe, maar ook ou dinge en ou uitdagings en ou probleme. En so ook rol COVID-19 met nuwe variasie verwante nuwe virusvariante wat nog eintlik nog meer aansteeklik is oor in 2021. Globale pandemie met gepaardgaande verwoestende sosiale en ekonomiese en mediese nagevolge. Vir baie sal die Latynse gesegde annus horribilis 'n gepaste beskrywing wees van 'n aaklige, rampspoedige 2020. Wanneer ons met mekaar gesels, dan voel dit asof elke jaar eintlik net kom met groter intensie, met groter krag wat eintlik op ons afgedwing word, wat op ons afstorm. En ja, hierdie jaar wag daar ook vir ons kwota uitdagings, ons kwota probleme, ons kwota hoofbrekings. Maar terselfde tyd vanmôre, liewe medegelowige, ons dien 'n soewereine, algenoegsame God, wie enige krisis kan hanteer. En deur die middel van gebed gee hy vir ons toegang tot sy algenoegsaamheid. Mag jy en ek aan die einde van 2021 kan sê, hierdie jaar was annus mirabilis. Dit was 'n wonderlike, wonderlike jaar waarom ons die hand van die Here gesien het. Ek is seker dat dit elkeen van julle al oorgekom het. En dit gebeur heel dikwels in ons huis. Het iemand dalk my sleutel sien rond lê? Ek weet dit gebeur by julle ook. En dan begin daar 'n angswekkende geskarrel, 'n reusagtige soektog wat 'n Sherlock Holmes ondersoek in die skadu sou steek. Daar word gesoek in die kombuis, op die kombuistafel, die slaapkamer, elke broek en baadjie se sak word gesoek, oral, maar nêrens te vind nie, asof die sleutels tussen neus en ore verdwyn het. En vriende, vanmôre, ek wil hier uit die staanspoor 'n lansie breek vir ons dames, ons vroue. Ek glo nie dat die liewe Vader ons op hierdie gebied gelyk geskaap het nie. Ek dink vroue is geskape met ekstra oë. Dis nie lank die, dan kom die teregwysing. Hier lê dit, oop en bloot, as dit 'n slang was, het hy jou gepik. En dan voel jy ewe verleë, so asof jy heeltyd teen jou ooglede vasgekyk het, sienende blind. Dis ironies, maar dit is moontlik om blind te wees, al kan jy nie met jou oë sien. Daarby is daar vele magte aan die werk wat ons nie eintlik kan sien nie, byvoorbeeld die wind. 'N Mens kan die wind nie sien nie, maar jy kan dit voel wanneer dit waai. Ons kan die mikrogolfstrale sien wanneer hulle die kos warm maak nie, maar wanneer jy kos in die mikrogolf oonsit, dan kom die resultaat dat die strale gewerk het, want die kos is warm. So ook is God onsigbaar vir ons, waar hy alomteenwoordig is. Ons kan hom nie sien nie, maar sy werk en sy handelinge en sy optrede is sigbaar. Hierdie nag as agtergrond wil ek vra dat jy dan saam met my jou Bybel oop in 2 Konings 6, want hier uitkom die tema van ons oordeenking vanmôre. Eintlik is hierdie verhaal 'n wonderlike verhaal, 'n aanskouingsles, 'n wonderlike verhaal oor die alwetende, alomteenwoordige, magtige God wat ek en jy dien. En dis my bede dat vanmôre terwyl ons kyk na hierdie verhaal, dat die Here daardie selfde wondere werk ook vir jou en vir my in ons lewens sal verrig. Gelowiges, die stuk geskiedenis wat ons eintlik saam gelees het hier uit 2 Konings 6, het gebeur hier ongeveer 850 tot 800 jaar voor Christus. Israel was in 'n lae intensiteit oorlog met sy buurvolk Aram gewikkel. Die Arameërs wou wraak neem, want hulle vorige koning Agab het gesterf in 'n skermutseling met die Israeliete in Ramot Gilead.
Nou wat hierdie oorlog betref, was dit nie 'n volskaalse konvensionele oorlog gewees nie. Nee, hierdie oorlog was anders. Dit was 'n klomp bende aanvalle, amper 'n klomp terroriste aanvalle oor die grens van Israel, strooptogte waar hulle vinnig ingegaan het, dorpies geplunder het, mense doodgemaak het, mense verkrag het, veral kinders dan weggevoer het en weggeneem in slawerny. En so lees ons dan ook in 2 Konings 5 van 'n klein dogtertjie wat uit Israel ontvoer is en wie die slaaf die bediende geword het van Naaman, die hoof van die leer van Aram. Hierdie genade van die Here het Israel egter 'n gedigte teenvoeter vir hierdie strooptogte gekry. En die Here gebruik sy profeet Elisa om die koning van Israel te waarsku van wat die Arameërs beplan en waar hulle die volgende gaan toeslaan. Die koning van Israel kon dus dan planne braam, hy kon voorberei, sodat hy weerstand kon bied, sodat hy die vyand kan uitoorlê, of hy kon daardie plek betyds ontruim, sodat hulle nie daar in 'n skermutseling betrokke is nie. Die gevolg van Elisa se waarskuwings was dat die Arameërs nie meer sukses met hulle strooptogte behaal het nie. En dit was vir hulle geweldig frustrerend. Die koning van Aram was briesend, hy was kwaad. Hy het gedink dat een van sy leerkragte 'n Judaskleed gedra het en dat daar intelligensie uit eie geleedere uitgelek het na die Israeliete toe. En toe hy navraag doen, sê sy offisiere dat daar nie 'n verraaier is nie, maar dat die profeet Elisa telke male hulle planne aan die koning van Israel bekend maak. En sy reaksie hieroor kan ek hoor hoe koning Ben-Hadad vir sy soldate sê, manne, as ons hierdie oorlog wil wen, dan moet ons eenvoudig hierdie man Elisa vang. Nou ek weet nie of hy Elisa wou doodmaak nie, of hy Elisa dalk net wou in gevangenskap neem, sodat hy kon gebruik maak van Elisa se bonatuurlike talente en vermoëns. Ons weet nie. Maar kort voor lank berig sy verkennis dat Elisa in die dorp Dotan sou oornag. Dit was 'n dorp wat gebou was op 'n klein heuwel. En die Bybel sê dat Ben-Hadad nie kans gevat het nie. Hy het 'n baie sterk mag bestaande uit 'n klomp soldate saamgestel uit perde en strydwaens. Hy het hulle gestuur sodat hulle seker sou wees om Elia te vang. Dit is heel waarskynlik dat die profeet Elisa 'n jong proponent gehad het wat as dienaar saam met hom gewerk het. En ek kan my indink hoe hulle daardie aand rustig gaan slaap het sonder enige vermoede, sonder enige wete van onheil wat besig was om saam hulle rondom hulle aan te pak en te broei. Maar gelowiges, vanmôre uit die staanspoor wil ek vir u sê dat niks met ons gebeur in hierdie lewe sonder die medewete van God nie. Dawid se woorde in Psalm 121 vers 4 uit die 2020 vertaling van die Bybel gee vir ons wonderlike insig oor die waaksame God wat ons dien. Kyk, die beskermer van Israel sluimer nie in nie. Hy slaap nie. O God was aktief besig om die situasie te monitor sonder die wete van sy twee slapende knegte. Vroeg die volgende oggend, toe die jong dienaar opstaan, word die morelied in sy hart eintlik verplaas deur 'n angsaanval. Sy keel trek toe van benoudheid en paniekerig kan 'n mens hoor hoe hy in angskreet uitroep: "Meester, kom gou, hier's groot moeilikheid." 'n Beklemming van doodsangs oorvang hom. Sy oë flits heen en weer om te kyk en wat hy sien kan hy nie glo nie. Hy sien soldate en wapens en strydwaens wat hulle omsingel. Daar's geen kans om te ontsnap nie. En vriende, vanmôre, is dit nie hoe die wêreld wil hê ons moet reageer en hoe hulle verwag dat ons moet reageer en leef te midde van angstige omstandighede nie? Ons moet eintlik ook ons ontsteltenis wys. Ons moet ook wys dat ons in doodsangs en paniek leef. Ja, ons moet so leef asof ons nie glo dat daar werklik 'n God is in hierdie wêreld nie. Asof ons verlore is, asof daar geen hoop meer oor is nie. Dis hoe mense reageer en dis hoe mense glo dat ons ook moet reageer tydens ongunstige omstandighede.
Ewe koel en bereken antwoord Elisa in 2 Koning 6 vers 16, moenie bang wees nie, die wat by ons is, is meer as wat hulle is. En nou kan ek my hoor hoe die jong proponent, die jong man vir Elisa sê, rarig oom Elisa, rarig, met respect. Miskien moet oom dalk op optometrist gaan opsoek. Oom sien goed wat ek nie sien nie, hoeveel is daar in oomse ons. Ek kan net twee sien, ek en oom Elisa, net die twee van ons. En om seker te maak, gaan kyk weer buiten, en al wat die jong proponent sien, is een sterk gewapende mag met pere en strijdwaans, wat hulle omsingel, wat die dorp omsingel. En dan kan ek weer indink dat hy weer skielik gaan kyk, en weer wanneer hy kyk, dan oorvalle akute stressreaksie sy lichaam, sy sympathiese senuweestelsel pomp sy lichaam vol adrenaline, sy pols en asem jaag. Nou is dan net een ding, veg of vlug. Dit is oorlewing, hy moet iets doen. Hulle gaan ons doodmaak, hulle gaan ons wegvoer as slawe. O, wat moet ek doen? Miskien kan ek vinnig een gaping sien, miskien kan ek vinnig hardloop en ontsnap. In desperate wanhoop, vra die jongman, oom Elisa, wat gaan ons nou maak? Broers en sisters, wanneer ons kyk na die levensomstandighede, wat ons omring in hierdie lewe, dan voel ek en jy baie dikwels soos die dienaar van Elisa gevoel het. Ons staan in die begin van die nuwe jaar, en ons voel ook dalk dat hierdie jaar ook soos Elisa se dienaar, dat daar baie dreigende vyande is, wat dreig om ons op ons af te storm. Ja, vyande. Ook in ons land is daar een lae intensiteit oorlog aan die gang. Ons weet dat misdaad en geweld hand uitdruk. Gaan moordenaars of kwaaddoeners ons dalk hierdie jaar oorval. As ook ander vyande rassehaat en omgekeerde discriminatie wat ook die komende jaar vir ons dank donker inkleed. Wat van mense wat jy dalk gereken het as jou vriende, wat teen jou draai, hoe gaan ek vaar met my skoolloopbaan? Hoe gaan ek vaar op college of universiteit? En gaan dit weer een virtuele aanbieding wees? Gaan ek net online kursusse moet doen? Sal ek die werk kan baas raak? Sal ek suksesvol kan wees in hierdie jaar? Seker het allemaal van ons vyande wat dreig om met die komende jaar op ons af te storm. Dink maar net mooi na oor die spesifieke bedreigings en vyande wat jou moontlik kan omsingel. Elisa en sy slaaf is in die dorpie dood aan omsingel. En dit laat my dan ook wonder wat ons ook moontlik hierdie jaar kan omsingel. Kan ons dalk omsingel voel deur finansiële druk, groot frustrasie en onvergenoegdheid omsingel dalk jou lewe. Dalk voel jy, jy voer 'n doellose bestaan. Wat is my doel hier op aarde? Wat doen ek hier? Kan verhouding en omstandighede by jou werk dalk jou lewe donker inkleur. Dalk is jou lewe doelloos. Ervaar jy dalk seer in jou huwelik of dalk jou gesinslewe. Gelowiges, ek het maar net enkele dinge by naam genoem, wat soos vyande dalk op ons lê en loer en wag en besig is om ons te omsingel. En as jy mooi nadink, dan glo ek dat jy in jou lewe ook hierdie soort dinge kan herken en raak sien. En dan wil ek ook vanmorgen sê, weet vanmorgen met sekerheid, liewe kind van God, dat God altyd kennis dra van wat met jou en my en in ons lewens gebeur, met sy kinders. Daar is 'n situasie raak aan die jou en my lewe, wat God nooit onverhoeds betrap nie. Daarom lees ons in 2 Koning 16 vers 9, die 20 vertaling, want die Here sy oë deurkruis die hele aarde, om hulle wie sy harte volkome by hom is, kragtig by te staan. O, hierin lê daar ongelooflike groot versekering vir jou en vir my vanmôre. Ons God is alwetend, ons God is alomteenwoordigend, ons God is almagtig en dit is gelyk aan kragtig. Ons dien 'n kragtige God. En die uitdaging van jou en van my hier in die begin van hierdie jaar is om te glo en sonder twyfel te besef dat ons 'n kragtige God dien. 2 Koning 6 vers 17, Elisa het toe gebid en gesê, Here, maak toch sy oë oop, dat hy kan sien.
Daar het die Here aan die dienaar se oë oopgemaak en toe sien hy so waar die berg rondom hulle, daar waar hulle was, was vol perde en strydwaens van vuur. En onmiddellik, as het ware, kom daar nog 'n dimensie van sig tot hierdie dienaar se oë. Nou ek weet nie of dit so was vir julle nie, maar die eerste keer toe ek 'n 3D fliek gesien het, was dit absoluut revolutionêr geweest. Ek dink amper ek het dalk my naam met 'n plank geslaan, want 'n mens sien hier 'n ding wat skielik na jou toe aanbeweeg kom en jy koes 'n nuwe dimensie van sig gaan vir jou oop. En Elisa het gebid en die Here het die dienaar se oopgemaak om die goddelike mag van perde en strydwaens te sien wat rondom die mag van die armeers vergader het. Ja, die Here se mag was veel groter en sterker as die soldate van Aram wat rondom hulle was. Daar by die Here se mag die soldate van Aram omsingel, hulle het nie 'n kans gehad nie. Voorwaar Elisa en sy dienaar moes hierdie waarheid beleef het waarvan Paulus eintlik baie vroeër gepraat het en of eerder later gepraat het in sy brief aan die Romeine. En daarom skryf Paulus en hy sê, wat is nou ons gevolgtrekking van al hierdie dinge? As God vir ons is, wie kan dan ooit teen ons wees? En dan herinner dit ook aan wat Jesus self aan Petrus gesê het, kort voor sy kruisiging. Jesus wat met hom praat en sê, dink jy Petrus, ek kan nie my vader om hulp vra nie. Hy sal dadelijk vir my meer as 12 legioene engele beskikbaar stel. En in daardie tyd was 1 legioen omtrent 6000 soldate. Petrus, my vader kan vir my dadelijk 72000 engele stuur, indien dit nodig is. O Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Hoor die wonder van die magte om engele wie die Vader gebruik om sy kinders te beskerm. Ons vergeet so dikwels van hierdie onsigbare alomteenwoordige wesens, hierdie boodskappers, hierdie dienende geeste. Engele wie wel bestaan in 'n dimensie wat ek en jy nie kan waarneem of sien nie. Onsigbaar, maar altyd daar. Baie interessant om te meld dat daar 273 verwysings is in die Bybel na engele. Psalm 91 vers 11, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm, waar ook al jy gaan. En dan Hebreërs 1 vers 14, is hulle nie almal dienende geeste wat uitgestuur word ter wille van hulle wat die verlossing sal beerf, by te staan nie. O kind van God vanmôre, die Here wil vir jou en my bystaan in 2021. Hy kan legioene engele stuur om ons enige tyd te hulp te snel indien nodig. O Here, maak tog ons oë oop dat ons kan sien. Nou vra mens vir jouself môre, hoe is dit moontlik wanneer dit kom by die woord van God dat party mense kyk en aanhou kyk en hoor en aanhou hoor en lees en aanhou lees sonder om werklik te sien. Sonder om werklik te snap en te verstaan wat hulle telke male lees. Dis asof Paulus hierdie raaisel probeer verduidelik wanneer hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 4, hulle is die ongelowiges wie se verstand deur die God van hierdie wêreld verblind is, sodat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Dit is die evangelie van die heerlikheid van Christus wat die beeld van God is. O, gelowiges vanmôre, dis eers wanneer God afreik na afgestompte harte en hulle aanraak, dat daar 'n deurslaggewende keerpunt kom, dat daar 'n eureka oomblik kom, dat daar 'n gewaarwordingsoomblik kom, dat daar skielik nuwe insig kom. Skielik snap jy, maar hoekom het ek dit nooit voorheen so verstaan nie? Hier lees ek het nou vir die heel eerste keer raak, vir die heel eerste keer sien ek. Ek het soveel keer gelees en gelees en gelees in die verlede, maar nou sien ek werklik wat God vir my sê in sy woord. In Korintiërs 2 vers 4, die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig, nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar luister mooi, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dis die werk van God, my broer en suster. Hy moet deur sy gees
die wonderwerk van oortuiging verrig in ons harte. Johannes 6 vers 63, dis die Gees wat iemand lewend maak. Die mens self kan dit nie doen nie. Dis die werk van God, wanneer God afreik. Daarom vra ons vanmiddag, terwyl ons hierdie gedeelte bestudeer, Here, maak toch hulle oë oop, dat hulle u kan sien. Dis my gebed, hierdie jaar, vir hulle wie God nie eintlik aangeneem het nie, wat hom nie ken as 'n persoonlike saligmaker nie. Hulle wie God sien, nie vir wie hy werklik is nie. Hoor, dis my gebed vir hulle wie nog nie tot die oortuiging van volle waarheid in God se woord gekom het. Is jy besig om te bid vir iemand? Dalk bid jy jare vir iemand. Here, mag hulle net die woord snap, mag hulle net sien wat jy in die woord vir ons wil sê. Hou aan bid, my broer en sister. Bid, hou aan bid. Here, maak toch hulle oë oop, dat hulle werklik sal kan sien. Want dit is alleenlik die Here wat die oë van die siel kan oopmaak. Dan is dit ook my gebed vanmôre vir elkeen van ons. Here, maak tog ons oë oop, dat ons kan sien. Soveel van ons wat jarelange getroue kerkgangers is, dis amper 'n routine pligpleging, dat ons onsself week na week hier in die kerk bevind. Maar is ons besig om net week vir week te kyk, of is ons werklik besig om te sien, besig om te sien? O, ek bid vanmôre vir 'n diep geestelike visie, vir 'n nuwe gewaarwording van Jesus, dat Jesus nie net maar 'n historiese karakter sal wees, waarvan ons lees nie, maar dat Jesus 'n persoonlike verlosser sal word vir elkeen van ons, dat die kerk nie beskou sal word as net nog 'n organisasie, of nog 'n geestelike of godsdienstige klip nie. Nee, ek bid dat die kerk die lewende liggaam sal word van Jesus Christus hier op aarde. Nie net op aarde nie, maar ook hier in hierdie omgewing, hierdie kontry waar ons onsself bevind. O, ek bid vanmôre dat wanneer ons na mekaar kyk as Godse kinders, dat ons nie net sal voorkom as 'n klomp kieskeurige, oordelende heigelaars, mense wie half neerkyk op ander, mense wie heeltyd kritiseer nie, nee, ek bid dat die Here ons oë sal oopmaak, dat ons 'n nuwe visie kry van Philadelphia, dat ons 'n nuwe visie kry van mekaar as gelowiges, dat in ons aanbidding met u en in ons samesyn met mekaar, dat ons sal besef dat ons 'n geestelike familie is van mekaar, dat ons broers en susters is, dat ons wel betrokke sal raak in mekaar se lief en leed in hierdie lewe, dat ons sal uitkyk vir mekaar, dat ons mekaar se welstand op die hart sal dra, dat ons mekaar in eensgesindheid sal aanhou bemoedig, dat ons sal volhard tot die einde, want ons is eintlik besig om almal in dieselfde rigting te beweeg, die rigting van God se hemelse koninkryk. O Here, maak asseblief ons oë oop, dat ons met God gesaafde oë en met 'n nuwe persepsie sal kyk na mekaar, dat ons nie net mekaar sal kyk en kyk nie, maar dat ons daadwerklik vir die eerste keer mekaar sal sien, dat daar 'n nuwe visie sal wees, dat ons mekaar met nuwe oë sal sien. Asseblief, Here, doen vir ons wat ons nie self van onsself gaan doen nie, of kan doen nie. Here, U moet afreik, U moet geestelike blinde oë weer sienend maak. Doen vir ons, Here, wat ons nie self kan doen nie. Verrig die wonderwerk in Philadelphia. O Here, sodat ons werklik waar sal kan sien. En dan ook vanmôre sal jy dalk vir my sê, dis als goed en wel. Dis goed en wel dat die Here vir Elisa ingetree het, maar ek is nie Elisa nie. En dinge gebeur nie so in my lewe nie. As ek ook maar net 'n ou enkel gebedjie kon bid met een sinnetjie, en as God net so op 'n dinamiese, wonderlike wyse kon optree en intree vir my, dan sou daar geen probleem gewees het nie. Ek bevind myself tans in dood aan, sê jy. Ek bevind swaar kry omring my, siekte het my liggaam deurtrek. Ek bid so vir uitkoms, maar ek sien nie stryd waans nie. Ek het nie 'n visie van 'n hemelse leer nie. Here, ek weet nie meer wat om te maak nie. In jou angs en vrees wil die Here jou vanmôre ontmoet in Dothan. Want daar in Dothan is daar bemoediging. Daar word nog 'n keer melding gemaak van Dothan in die Bybel.
En ons lees daarvan in Genesis 37, waar Jakob vir Josef na Sichem toe stuur. Genesis 37 vers 14. Hier is Jakob en hy sê vir Josef, gaan kyk asseblief of dit goed gaan met jou broers en met die kleinvee, en dan bring jy vir my nuus. Nadat Josef te vergeefs in Sichem soek na sy broers, kry hy inligting dat sy broers op pad is na Dothan toe. En toe Josef arriveer in Dothan, gooi sy broers om in 'n put, en hulle was op die punt om dood te maak, toe daar 'n karavaan van Ismaelite uit Gilead kom op pad na Egipte om speserye te verkoop, wat daar langs kom. En sy broers verkoop vir Josef teen 20 silverstukke aan hierdie Ismaelite, waarna hulle hom uiteindelik toe hulle in Egipte aankom, verkoop as 'n slaaf. O, hy was 17 jaar oud, verraai, verwerp, verkoop, vrees bevange. En terwyl hy in die put in Dothan gesit het, en terwyl hy in kettings op pad was, Egiptiese slawerny toe, en terwyl hy in kettings was in 'n Egiptiese tronk, en al daardie tyd het Josef nooit 'n visioen gehad van vuur en strydwaans en soldate, hemelse soldate wat hom omring nie. Nee, hy het niks gehad nie. Daar was geen visioen van uitkoms wat Josef gesien het nie. Want toe Josef terugkyk na jare van beproeving, het hy vir sy broers die volgende woorde gesê, Genesis 50 vers 20, julle het kwaad teen my beplan, maar God het dit vir iets goeds in gedagte gehad. Maar God. O vriende, vanmorgen, wanneer hierdie twee woorde verskyn, dan kom daar 'n nuwe dinamika in die verhaal, daar kom 'n nuwe wending in die verhaal. Maar God, dit dui daarop aan dat iemand anders besig is om die lewensverhaal te skryf. En wanneer God besig is om te skryf, dan eindig God se verhale nooit in tragedie nie. O, so maklik om te sê, maar God, hoekom ek? Hoekom ek? Hoekom moet dit nou met my gebeur? Wat het ek gedoen om so swaar te kry? En dan vra ek vanmorgen, en ek vra my eie hart vanmorgen, is ons twyfel dalk as gevolg van ons onkunde aangaande God. Ons onkunde aan wie hy werklik in sy diepste wese is. Weet ons rare genoeg van God af om te besef wie hy werklik is? Is dit moontlik dat ons dalk 'n verwronge godsbeeld van ons het, van hom het, omrede ons hom nie goed genoeg ken en weet van hom nie? Ons weet dinge van God, maar weet ons werklik wie hy is en wie hy is teenoor sy kinders? Weet ons dat hy die soewereine God is, dat hy oorkoepelend in beheer is van die geskiedenis en ook van jou en my lewe? O, hier is die antwoord, hier is die Here aan die woord, terwyl hy met Moses en die Israeliete praat, aan die voetang van Sinaï, Exodus 34 vers 6 en 7, ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol trou en liefde, ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. O, gelowiges, vanmorgen, die prins van hierdie wêreld saai kwaad teen ons in hierdie lewe. Hy beplan dit die kwaad en onguns wat ons op hierdie sonde bedrengte planeet ervaar, om ons te boelie en te treiter en te terroriseer, om ons in wanhoop te dompel, om ons te ontseen nie dat ons ontmoedig word. Sy doel om ons te laat twyfel en te glo dat God nie meer betrokke is in ons lewens nie, dat God nie meer belangstel in ons nie. Maar God, God omskep ons beproeving en gebruik dit om iets goeds daaruit mee tevore te bring. Sonde en Satan het nooit die laaste woord nie. Dit is God wat die laaste woord het. Vir die meeste van ons gaan ons die voorsienigheid van God se hand in ons lewens heel waarskynlik net in 'n triespieeltjie sien. Die voordeel van 2020 nawete. Want dit is vir ons baie moeilik om in ons lewenservaring te besef wat aan die gang is, te besef wat die hand van God besig is om oorkoepelend en liefderyk te doen, wanneer ons dalk daardie aksie en dit wat met ons gebeur eintlik net as 'n
'n sinnelose gekrap vertolk, dat dit nie eintlik iets is wat 'n fatsoen aanneem nie. En dan wanneer ons terugkyk, uiteindelik sal ons kon sien dat God wel in beheer was, dat die hand van God werklik besig was om iets mooi te teken, 'n pragtige prent. O Here, maak asseblief ons oë oop, dat ons kan sien. Dat ons U kan sien vir wie U is. Dat ons kan sien, dat ons U voorsienigheid vir ons lewens kan sien. Hoe U uit die kwade wat ons ervaar, hoe U daar die kwade omskep in goeie in ons lewens. Gee dat ons deur die oë van geloof die patroon, die betekenis, die voorsienigheid, die rigting van ons lewens sal kan sien. Dat ons dan besef dat hy met die goeie werk in ons lewe begin het, dat hy daar die werk sal aanhou, dat hy sal aanhou, dat hy sal aanhou vorm en verander en maak en transponeer, dat ons eintlik die beeld van Jesus sal aanneem. En uiteindelik sal ons met oortuiging kan sê, die bose het kwaad teen my beplan, maar God het iets goeds daaruit laat kom. Nou vra ons onsself vanmôre, terwyl ons kyk na hierdie oordenking, hoe dit dan gebeur dat Elisa en sy dienaar op die beskerming van die Here kon reken. Hoe dit gebeur dat die Here so groot leermag spesifiek vir Elisa en sy dienaar se beskerming gestuur het. Gelowiges, die sleutel om God se bystand te kan verklaar, lê eintlik opgesluit in die naam waarmee Elisa die Here aangeroep het, toe hy vra dat die dienaar, dat die Here sy dienaar se oë moet oopmaak. Hy bid, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Nou, sou 'n mens die 1953 vertaling van die Bybel vat, en jy kan selfs daarin lees, sal jy sien dat die naam Here daar in hoofletters verskyn. Hierdie hoofletters is 'n poging van die vertalers van die 53 vertaling om eintlik aan te toon dat hierdie 'n baie besondere naam van die Here is. Die Here van die Ou Testament. Hierdie naam is Yahweh. Yahweh is die verbondsnaam van die Here. Dit beteken dis die naam waarmee die Here hom aan sy volk verbond of verbind. Hy het hom op 'n besondere wyse aan sy volk verbind. Hy het hom verbind daaraan om hulle te verlos uit Egipte. Hy het met hulle 'n verbond aangegaan dat hy hulle God sal wees, dat hy hulle sal beskerm, dat hy hulle sal lei, maar daarteenoor het hy ook gevra dat hulle sy verbondskinders hom gehoorsaam moet wees en hom moet dien. Daarom sien ons ook dat Jesus Christus met God 'n nuwe verbond met die mens gesluit het. Hy sal nog steeds ons God wees. Hy sal nog steeds vir ons sy volk sorg, maar hy wil dan ook hê dat ons hom moet dien en gehoorsaam moet wees. En daarom vra ons nou, wie is daardie volk? O, dit is hulle wie in Jesus glo. Hulle wie onvoorwaardelik glo in hom, hulle geloof in hom stel, wie streef om hom te dien en hom gehoorsaam te wees. Gemeente, dat is eintlik iets wat ons egter moet oplet. En dit is dat die woorde van Elisa aan sy dienaar eintlik nie net trooswoorde was nie, maar dat hierdie woorde eintlik 'n opdrag was. Dis sterk ondubbelsinnige woorde. Dis interessant om te sien dat wanneer Elisa dit sê aan sy knegt, dat dit 'n bevel is. Moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat by hulle is. Nou vriende, in hierdie bevel dat daar eintlik van ons 'n groot waarskuwing opgesluit. Hier is 'n waarskuwing wat eintlik kan keer dat een ek onnodige spanning en frustrasie en kommer in ons lewens ervaar. En as 'n mens mooi daaroor nadink, dan sal 'n mens sien dat dit wat onnodige spanning en frustrasie en kommer veroorsaak in ons lewens eintlik geestelike blindheid is. Ons kan geestelik blind wees soos wat Elisa se dienaar was, toe hy eers geestelik blind was en nie God se beskerming kon sien nie. Hy het 'n paar keer gaan kyk, maar hy kon nie sien nie. En wanneer een ek te doen, dan is ons eintlik klein gelowig. Of ons kan geestelik blind raak soos die soldate van Aram, wat Elisa moes kom vang en skielik toe die Here hulle oë met blindheid bedek en hulle kon nie sien wat hulle doen nie.
om nie geestelik blind te wees nie, of om geestelike blindheid teen te werk, moet een mens eintlik 'n opdrag uitvoer. Hierdie is die opdrag. Moenie teen omstandighede vaskyk nie. Kyk op. Kyk op na God. Hoe kom ons dan in ons ervaring by die punt waar ons kan ophou, kyk na omstandighede en kan opkyk na God toe? O vriende, dit het te doen met een ding en dit is om ons geloofsvertroue te ontwikkel. En baie keer vra ons, gaan die Here ook sommer net so ons oopmaak soos hy die dienaar van Elisa so oopgemaak het? Die Here kan op 'n bonatuurlike en wonderlike manier werk. Hy kan ons oë oombliklik oopmaak. Maar vriende, vanmôre, dit lyk of God egter nie normaalweg op bonatuurlike maniere werk nie. God werk meestal op natuurlike maniere. Om jou en my geloof te ontwikkel, is byvoorbeeld net soos wanneer ons vaardighede moes aanleer met 'n rekenaar. Nou ek weet baie van u sê, u is BC. Nie voor Christus gebore nie, maar before computers. En dis 'n stryd, maar dit vat tyd om jou vaardigheid te ontwikkel met 'n rekenaar. Dis nie altyd maklik nie. Partykeer met jou worstel, baie keer doen jy 'n ding oor en oor en oor. Dalk moet jy naslaan werk doen. Kyk op Google, wat is die fout? Soms moet jy dinge uit jou kop uitleer. Maar toch met tyd en met oefen, ontwikkel jy jou vaardighede, totdat jy by die plek kom waar jy meer gemaklik is en die rekenaar kan gebruik tot jou voordeel. En so vriende ook, moet ons geloof ontwikkel. Dit vat baie keer tyd en ons moet geduldig wees. Dit is nie altyd maklik nie. Soms moet ons worstel met dinge wat ons nie verstaan nie. Ja, soms moet ons deur die oefening van ons geloof God se naslaanboek, sy handboek, die Bybel vat. En ons moet soek en lees in hierdie woord. Soms moet ons dinge uit hierdie boek leer en ons moet dit uit ons geheue uit kan opsê. Alles in hierdie boek is nie maklik om te verstaan nie. Tog moet ons volhard, moet ons aanhou soek. Ja, om die Bybel doeltreffend as 'n handboek vir jou geloofspad te gebruik, vra opoffering, dit verg inspanning, dit gaan tyd vra. Dit gaan toewyding vra. Maar toch op 'n dag sal dit kom, dat jy dinge begin verstaan, wat vroeger nie so maklik was om te verstaan nie. Begin jy waarhede verstaan en toepas in jou gedagte en jou dagelikse geloofslewe. Begin jy deur die Bybelse bystand en beskerming in jou lewe, wat eintlik heeltyd daar was vir jou, as verbonds kind van God. Sien jy dit raak, en kan jy dit daadwerklik begin ervaar in jou lewe. Voorheen het jy net gekyk, maar nou, deur die beoefening van jou geloof, is jy besig om werklik waar te sien. Deur die oefening van geloof word geestelike blinde oë sienende oë. En dis immers waarvoor Jesus ons as sy kinders kom verlos het. Johannes 9 vers 39 sê, ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie, kan sien. Maar hoor ook, sodat die wat sien, kan blind word. Hiermee bedoel Jesus dat net soos die soldate van arm gedink het hulle kan sien en met geestelike blindheid geslaan is, daardie mense wat dink hulle sien, uiteindelik sal besef dat hulle eintlik nooit gesien het nie. Voorwaar daar sommige mense wat dink dat hulle sien, dink dat hulle glo, maar nie regtig sien nie, nie regtig glo nie. O, my broer en suster, mag ek en jy nooit daardie fout maak in ons lewenswandel met God nie. Gelowiges, maak hierdie jaar 2021 'n jaar van besondere toespitsing op die ontwikkeling van jou geloof. Doen moeite met God se handboek. Spandeer tyd met hierdie boek, met hierdie geloofsontwikkeling. Werk daaraan te glo, om God se genade en bystand raak te sien in jou lewe. Doen jy dit, sal jy troos en kalmte en vreugde en geloof ervaar. Sal jy uitkomste ervaar wanneer dit lyk of vyande op jou afstorm. Jy sal hierdie troos sê, want jy het geleer om God se beskermende hand raak te sien. Dan is daar ten slotte vanmôre net een ekstra saak wat ek uit ons teks wil uitlig. En dit is dat, het jy werklik gesien dat
Hier die hele verhaal eintlik gegaan het rondom Elisa. Elisa het nie eintlik nodig gehad om vir sy dienaar te wys dat God by hulle was nie. Dit was, hy was maar net die dienaar, die jong proponent. Eintlik wou die koning van Aram nie die dienaar vang nie, hulle wou vir Elisa vang. Hy was die ou wat die teken op sy rug gehad het. Maar toch wil hy wel sy dienaar net 'n klein rolletjie speel, wil Elisa sy dienaar ook in die geloof versterk. En hier kom 'n baie eenvoudige les vir ons geliefdes. 'N baie eenvoudige les. Ons het mekaar nodig om te groei. Ons het mekaar se hulp nodig. Ons moet mekaar bystaan. Ons moet met mekaar praat oor die Here. Ons moet kerk bywoon wanneer ons uiteindelik nie meer hierdie grendeltyd het nie. Ons moet kerk bywoon. Daar waar ons saam kan wees met mekaar. Waar ons mekaar in die Here kan bemoedig. Waar ons vir mekaar kan bid. Kom ons praat hierdie jaar met mekaar oor die Here. Kom ons bemoedig mekaar so. Kom ons bid vir mekaar. En so sal ons geestelik groei en sal ons geestelik sienende word. En so sal 2021 'n jaar wees om oor opgewonde te wees. Want die Here is hier met ons en die Here is hier om sy beloftes aan ons te vervul. Ek sluit af vanmôre. In Exodus 4 vers 11 vra God, wie maak sienend blind? En dan antwoord God self, is dit nie ek, die Here nie? O God het vir Biljam die engel laat sien, vir Elisa se slaaf het hy die hemelse leermag laat sien, vir Jakob het hy die leer laat sien wat van die aarde af na die hemel toe opgegaan het, en aan Paulus het hy homself sigbaar gemaak. Vriende van môre, die effek van sonde het ons almal se oë aangetas. Ons sig het eintlik verswak, asof die donkerte wat ons om ons sien, ons verswelg. Ons sig het verswak. Dalk ervaar jy die gevangenskap van blindheid, soos Bartimeus dit ervaar het. O, ek is so bly dat Jesus blinde mense uitsoek. Dis sy missie om blinde mense uit te soek. Hierdie en hier aan die begin van hierdie jaar staan Jesus voor jou, net soos hy voor die blinde Bartimeus gestaan het, soveel jare terug, en Jesus vra vir jou dieselfde vraag wat hy aan Bartimeus gestel het. Markus 10 vers 50 en 51. Wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Wat wil jy hê moet ek vir jou doen hier in die begin van 2021? O, dit is my diep begeerte, dat ek en jy ook met oortuiging, soos Bartimeus geantwoord het, sal sê, O, Rabboni, my meester, dat ek kan sien. Mag dit jou ervaring, en mag dit my ervaring wees, deur die Gees van God, dit, wat dit vir ons moontlik maak, in Jesus naam. Amen. Open my eyes that I may see glimpses of truth thou hast for me. Place in my hands the wonderful key that shall unclasp and set me free. Silently now I wait for thee. Ready, my God, I will to see. Open my eyes, illumine me, Spirit divine. Open my ears that I may hear voices of truth, thou sendest clear. And while the wave notes fall on my ear, everything false will disappear. My God, I will to see. Open my ears, illumine me, Spirit divine. Open my mouth and let me bear gladly the warm truth everywhere. Open my heart and let me prepare.
see. Open my heart.